Hallo maats, vandag wil ek met julle praat oor die werkwoord in Afrikaans. Kom ons kyk bietjie waaroor gaan die werkwoord. Die werkwoord woord is 'n woord wat 'n handeling, toestand of gebeurtenis aandui. Dit vertel vir ons wat iemand of iets doen. Kom ons kyk na voorbeelde. Voorbeeld is hardloop, eet, spring of skryf. Ons kyk na 'n voorbeeld. Die meisie hardloop vinnig. So die werkwoord in hierdie sin is hardloop. Tweede voorbeeld waarna ons kan kyk is die kat drink die warm melk. So drink is ons werkwoord. So met ander woorde, hierdie sin, die hardloop, wys vir ons wat die handeling is wat die meisie doen en die drink wys ons wat die kat doen. En die iemand is die meisie en die kat is die iemand. Goed, en dit is dan waaroor 'n werkwoord gaan. Kom ons gaan net vir 'n laaste keer daardeur. Dis 'n woord wat 'n handeling, toestand of gebeurtenis aandui en dit vertel vir ons wat iemand of iets doen. Byvoorbeeld, die meisie hardloop vinnig. Hardloop is ons werkwoord. En die kat drink die warm melk. Drink is die werkwoord. En ja, dit is dan die afdeling van werkwoorde. Hoop julle kom reg daarmee. Sien julle volgende keer.